Goeiemôre aan die almal gemeente. Baie, baie welkom. Ook as daar besoekers, hier is besoekers ook, aan u ook, spesiale welkom. Mag die Here ons allemaal in sy teenwoordigheid seën vanoggend. Ook spesiaal ons doopouers met hulle gesin, Corissa en Roa Niemand, met julle kinders, oupa en oma, Isabel en Cor Grobler, julle vriende ook, mag die Here dit vir julle ook vanoggend in sy teenwoordigheid seën. Vriende, dan wil ek net so enkele ander dinge ook noem. Ons dink spesiaal aan Charlo Viljoen. U sal vir hulle ken, Charlo en Ria, hulle is al baie lank in ons gemeente. Ria het 'n ernstige beroerte gehad, sy is in die hospitaal, ons bid vir hulle. Ons sê dankie dat Koos en Drika weer besig is om te herstel. Koos en Drika Viljoen na 'n motorongeluk. En dan bid ons ook spesiaal die Here se troos vir Colleen Swarts en hulle hele gesin en familie en vriende nadat Leonie baie onverwags en skielik oorlede is. Mag die Here vir hulle ook net in sy arms styf vashou. Dan ons kantoor, kerkkantoor, maak die 8ste januari weer oop, maar intussen gaan al die noodsaaklike dienste voort, en as u 'n leraar benodig, kan u vir my of Koenie of Wilhelm kontak, u is baie welkom. En dan, ook gemeente vanaand, sal Wilhelm vir ons die diens hou, dit is 6:00 vanaand, nee? Ja, 6:00 vanaand het ons dan ons, noem dit maar 'n middernagdiens, maar hy is 6:00 in die aand. Die laaste diens van hierdie jaar. Baie seën ook vir Wilhelm daarmee. Vriende, ons is teenwoordig in die Here se nabyheid, in sy teenwoordigheid. God is hier. Wat 'n wonderlike groot voorreg dat ons so saam kan wees in sy wonderlike naam. Kom ons staan en dan loof ons die Here met die volgende twee liedere en daarna gaan ons die doop bedien.
Baie dankie, dis wonderlik om so heerlik die Here se lof te bring. Ek vra dan nou dat ons doopouers, Corissa en Roan Niemand, na vore kom, ook met klein Jan David, en as die sissie en boetie ook wil saamkom, Stef en Violet, ouma en oupa, wil julle ook by wees hiervoor? Almal is welkom. Staan nie so by my. Daar is hy. Gemeente, dit was my groot voorreg dat ek vrijdagmiddag vir Roan en Corissa en Stef en Violet, nee, ja, en klein Jan David kon ontmoet. Dit was ook vir my speciaal om te ervaar dat hulle die Here lief het, dat hulle ook verstaan waaroor die doop gaan, en dat hulle Jesus Christus as hulle Here en Verlosser ken. En dat hulle ook betrokken is by 'n klein gemeente, waar hulle voel die Here vir hulle geroep het, daar in Johannesburg, waar dit amper soos 'n nuwe gemeente is, wat daar besig is om te gebeur, saam met 'n pastoor wat die leiding neem, en waar alle mense deel raak van, oor al die grense heen. En dit is spesiaal, dat God is vir alle mense. Corissa en Roan, ons doop ons kinders, omdat die Here God initiatief geneem het, om 'n verbond te sluit, reeds met Abraham. En God sluit kinders in. Dit is die goeie nuus, en dit is die wonderlike daarvan, dit is hoe God se hart is. Dit gaan dus nie daaroor dat hulle dalk, wanneer hulle klein is, nog nie verstaan waaroor dit gaan nie, maar dit gaan daaroor dat God sê, ek wil ook verklein Jan David, soos die ander kinders, deel maak van my verbond. En dat julle as ouers dan ook onderneem om die pad te loop en so te leef in afhanklikheid van God, dat julle kinders kan sien dat Jesus Christus julle Here is. Ons doop dan ons kinders met die wete dat hulle slegs in die koninkryk van God kan kom as hulle opnuut gebore word en self ook vir Jesus Christus ontmoet, en dat die bidtekenis van die doop vir hulle waar word. God sluit kinders in van die begin af in sy verbond, dat ons ook weet dat Jesus Christus ons sonde afgewas het, en deur geloof in hom word ons sy kinders. En dat ons ook weet dat ons sondige natuur aan die kruis gekruisig is, saam met Christus. En dat die doop 'n seël is van die inlywing in die kerk van Jesus Christus. En dat die Here ons verseker, dat hy deur sy gees in ons woon, en daagliks vir ons lei en regeer. En vir julle as ouers, bring die doop 'n verpligting, soos wat ons ook gepraat het, dat julle so sal lewe, dat al drie hierdie kinders, en die van hulle is al nou 'n bietjie ouer, hulle kan dit reeds sien. En ons weet mos nou, kinders kyk dwars deur ons as ouers. Hulle sien wat ons doen, en hulle kyk
of dit wat ons doen, ons daden, ons waardes, ons keuses wat ons leef, en ons woorden, dit wat ons vir hulle sê om te doen, of dit bij mekaar uitkom. Kinders is baie goed daarmee, jy sal weet. En daarom, lieve vrienden, moet ons altijd vir mekaar, vir ons ouders, ook ons doopouders, bid, dat ons die pad so sal loop, dat Jezus deur ons dade sigbaar word. Wat ons sê en wat ons doen, diezelfde is. Ik wil dan vir julle vra, bely julle dat Jezus Christus julle enigste Here en Verlosser is, en dat julle dan graag ook vir klein Jan David die teken van die doop wil gee. Mag die Here vir julle dan hierin seën, en beloof julle dan dat julle vir hierdie seentjie, maar saam met sy sissie en boetie, Walid en Stef, dat julle so sal lewe en in afhanklikheid van die Here so sal lewe, dat hulle julle voetspore kan volg, om self by Jesus Christus te wees. En julle antwoord daarop. Het is dan nou my voorreg dat ek vir klein Jan David niemand die teken van die doop kan gee. Staan so 'n bietjie nader. Jan David niemand, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun, Jesus Christus ons Verlosser en van die Heilige Gees. Vader God, baie dankie dat ons hier saam kan wees, saam met Roan en Corissa, klein Jan David, Sissy Violet en Boetie Stef, ook ouma en opa Cor en Isabel, en ons hele gemeente. Dankie dat ons vir hulle as 'n gesin aan u kan opdra, dat u vir hulle die genade en die krag sal gee, om hierdie pad met oorgawe te stap. Seën hulle ook in hulle betrokkenheid in u koninkryk en in hulle daaglikse werk en in hulle daaglikse saamwees as gesin, dat u self deur hulle teenwoordig sal kom. Here, maar so bid ons vanoggend vir elke gesin. Ons bid vir die gesinne wat dalk binnenkort weer moet ver weg gaan oor see, dat u in besonder by hulle sal wees, met al die uitdagings daarin verbonde. Ons bid vir al die oumas en oupas, die kinders, kleinkinders, Here, dat u ons omvou in u ewige, onverbreekbare liefde, sodat u sigbaar word en u verheerlik word. In Jesus naam. Amen. Roan het die behoefte uitgespreek om vir sy seun, sy kinders, 'n seëngebed te doen. Ons gee nou vir hom as pa die geleentheid, en daarna gaan ons as 'n gemeente net so sittende liedjie sing. Is hy het nog nie aan nie? Hy is nou aan. Baie dankie, Dominee. Ons wil net ook vir Dominee Michiel baie dankie sê om hierdie geleentheid te kon skep vir ons op so kort kennisgewing. So, kom sluit asseblief saam met ons, liewe. Ons Here, ons almagtige hemelse Vader, het is vir ons 'n groot voorreg om vanoggend in u teenwoordigheid te kan staan. Here, dankie dat ons weet, ons aanbid 'n God wat deur al die eeue dieselfde is. Die God wat die hemel en die aarde geskaap het, die God van Abraham, Isaac en Jacob, wat ook die Israeliete deur die Rooi See laat trek het. Here, u is nog altyd dieselfde, u is almagtig. Dankie Here dat ons u op u belofte kan neem vanoggend, Here, waar u sê dat waar ons tot u nader, sal u ook tot ons nader.
Heere, ons wil eerst vir u dankie sê, vir Jan David, Heere, dankie vir die veilige reis, Heere, om hom aan ons te kon gee. Heere, dankie vir die voorreg wat ons het om hierdie seentjie te kon kry. Heere, ons wil ook vir u sê, ons is afhankelijk van u, Heere, en ons afhankelijkheid van u verklaar, Heere. Ons weet, uit ons eie krag uit kan ons niks doen nie. Maar as u vir ons krag gee, Heere, is ons tot alles in staat. Heere, maar ons kom vanoggend en ons kom vra vir insig en ons kom vra vir wysheid, Heere, in die opvoeding van Jan David, in die grootmaak van hom, Heere, nie net vir hom nie, ook vir die ander kinders, Heere. Ons weet, ons het u so, so nodig. Ons weet, dat as ons op ons eie krag probeer staat maak, dan beweeg ons op din ijs, Heere, en dan is ons op gevaarlike grond. Daarom kom vra ons, Heere, help ons, lei ons, geef ons die insig en die wysheid in die grootmaak in elke situasie wat ons sal moet hanteer in die toekomst. Heere, en dan kom spreek ons lewe oor Jan David uit, Heere, en ons vra vir u om hom te lei, Heere. U het sy lyfie so vol talente gepak, en sy breintjie so vol talente gepak, Heere, en ons vra u om hom te lei, en in sy hartjie te wees, Heere, dat hy u koninkryk bo alles sal soek. Eerstens u koninkryk en u geregtigheid sal soek, Heere, voor al die ander ding, en dat hy al sy talente wat u vir hom gegee het, tot u eer en verheerliking sal gebruik. Ons bid, Heere, dat u hom sal lei, dat u hom sal sterk maak, in sy groot word, in sy ontwikkeling, in sy man word, Heere, en in die rest van sy lewe, Heere, dat alles wat hy doen, tot u eer en verheerliking sal wees. En ons bid het in die groot naam van Jesus Christus, ons Verlosser en Redder. Amen. Amen, baie, baie dankie, Roan. Terwyl julle net so staan en u so sit, sing ons daai liedjie, Jesus roep die kindertjies. Gemeente, ons het nou geleentheid om die Here met ons dankoffers te dien.
Ons thema vanochtend is Immanuel, meer as oorwinnaars. Net om voor ons ook te herinneren dat ons niet te vinnig voorbij die krippe moet beweeg nie, voorbij Kersfees nie. Ons gaan nou eerst een aanbiddingslied sing. God is hier tegenwoordig, kom ons sing dit gemeente als een gebed. Excuus, ons wacht net een oomblik dat die erediensverkers net terugkom, dat hulle kan deel wees daaraan. Ek kan maar blij sit terwijl ons dit sing. Ons gaan die Bybels oopmaak by Jesaja 9 en by Romeine 8. Jesaja 9 en Romeine 8, as jy so lang dit wil oopmaak. Baie dankie vir julle. Dankie. Oh,
Heere God, dankie vir die wonderlike, wonderlike genade. Dankie vir die liefde. Dankie dat u vanochtend hier is. Maar dankie dat u in elke land is, in elke huis, in elke plek, dwars oor die wereld, maar ook hier in Suid-Afrika. Here, wil u deur u gees self praat en met en in ons elkeen werk, sodat u verheerlik word, sodat u nog meer deur ons sal leef en ons u hartklop hoor en u hartklop deur ons lewe sigbaar word. In Jesus se naam. Amen. Immanuel, meer as oorwinnaars. Jesaja 9 by vers 5. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei, en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid. Van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige, sorg. Is dit nie mooi nie, die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige? En dan blaai ons na Romeine 8 vers 31. En hy sê, wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge en die voorafgaande gedeelte wat nou hierdie dinge is? Gaan oor lyding en die gebrokenheid hier op aarde, maar ook dat God by ons is. Wat is ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie. So asof die Heilige Gees geweet het, daar gaan tye kom, dat ons wonder en dat ons vra, is dit regtig so? En dan sê hy, God het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer om ons almal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Watter groter offer kan daar wees? God het sy eie seun gegee, as 'n teken, dat hy omgee, dat hy lief het. Wie kan die uitverkorenes, wie kan die kinders van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek, hy sit aan die regterhand van God, en hy pleit vir ons. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding, benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar of swaard. Daar staan immers geskrywe, dat is oor u dat die dood ons bedreig en dat ons soos slagskape behandel word. Maar, in al hierdie dinge, is ons meer as oorwinnaars. Meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. En hiervan is ek oortuig. En dan, liewe gemeente, noem my alles, al die uiterstes en alles tussenin. Hiervan is ek oortuig dat geen dood of lewe,
of engele, of bose magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte of hoogte of diepte, of enige iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, onze Heere. Mag die Heere sy woord in ons leven sien. Ons kan slechts meer as oorwinnaars wees deur Jesus Christus, sy menswording, sy kruis en sy opstanding. Die volle pad wat Christus kom stap het. Die eerste waar by ons wil stilstaan is, God is vir ons. Ons ken die kersverhaal. Ons het weer stil gestaan by die krippie, om opnuut daarna te kyk dat God, dat die koningskind in die krippie kom lê, dat hy as mens gebore is, dat hy hom kom vereenselwig het met ons mens wees. Dat hy hier kom leef het, dat hy weet wat mense ervaar. Die engel het vir Josef gesê, Maria sal swanger word deur die Heilige Gees se werking. En dat hulle die baba Jesus moet noem, want dis hy wat die wêreld van hulle sondes sal verlos. Maar sy naam is ook Immanuel, God met ons. Reeds in die Ou Testament is Jesus voorspel, sy koms is voorspel, en God maak sy omgee waar, daar by die krippie in Bethlehem. Ons het gelees uit Jesaja 9, by vers 5. Dit is voorspel dat hy sal kom, en God het dit waar gemaak. As jy Matteus 1 vers 23 gaan lees, dan kan jy ook in Jesaja 7:14 gaan lees. Dit is dieselfde teks, dieselfde woorde. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en hulle moet hom Immanuel noem, God met ons. Deurdat hy Jesus gegee het hy die woorde waar gemaak van Romeine 8:31. God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? En vriende, nou is dit ook so dat deur die jare in ons eie landse geskiedenis en in die wêreldse geskiedenis en dit wat nou in Israel en Palestina gebeur, vra mense, nou aan wie se kant is jy? Is jy nou aan die mense van Palestina se kant, is jy aan die Jode se kant? Mense vra dit ook hier in ons land, as daar dinge gebeur, aan wie se kant is jy? Miskien moet ons die vraag anders vra. Paulus sê onomwonde, God is vir ons. Maar dalk is die vraag, is jy en ek vir God? Is jy en ek werklik met ons hele hart vir God? En dit waarvoor God staan? Hoe God sy hart klop, waarvoor hy sy seun Jesus Christus gestuur het vir die redding van die wêreld. God kies nie vir oordeel nie. Daar is slegs oordeel wanneer die mens self daarvoor kies. God staan vir die geregtigheid, dat hy
ons saak en alle mensense sake deur Jesus Christus met hom reggemaak het aan die kruis op Golgotha, ook die van die Palestijnen en die Jode. Hulle het almal God nodig, soos wat ek en u God nodig het. Maar klop ons hart vir God se geregtigheid. Klop ons hart vir God se verzoening, vir God se menswaardigheid, wat hy aan alle mense kom gee. Ons weet so in tydjie terug in ons geschiedenis, hoe sensitief mense was oor die Belhar-belydenis. En vooral oor een sin wat daarin gestaan het, dat God in een besondere sin die God van die noodlijdendes is. Wanneer is ek een noodlijdende? Wanneer ek nog nie Jesus Christus ken nie, dan is ek nog in groot nood. Wanneer ek onrechtvaardig behandel word deur wat te bestel ook al. Daarteenoor my of u gediskrimineer word, op een of ander gronde, maak nie saak wat die gronde is nie. En as ons nou vra, wie is die noodlijdendes in Israel en Palestina? Of dit Joodse en of dit Palestijnse vrouwe en kinders is, onskuldige mense, wat eintlik nie veel met hierdie ding te doen het nie. Ek weet, ons kan een lang geschiedenis daarachter gaan kyk. Maar dis die mense wat nou ly, wat sterf, wat vermink word. Wie ook al die bomme laat val. Dis ewe verkeerd in die oë van God. Wanneer mense hier in ons eie land deur misdaad verniel word en swaar kry, dan sê daardie belydenis, en wanneer ons die woord van die Here in die evangelies gaan lees, en jy sien waar is Jesus Christus, waar was Jesus Christus, hoe het hy teenoor ongeregtigheid en korrupsie opgestaan, daar by die tempel? Hoe was hy by die randfigure wat uitgestoot was, om vir hulle weer regverdigheid, geregtigheid, menswaardigheid en liefde terug te gee? Ons kan allemaal noodlijdendes wees. Misdaad, ernstige siekte, dood, dinge wat gebeur in die wereld. Die vraag is, is jou hart en my hart oop vir God en Jesus se onvoorwaardelike liefde, om dit teenoor alle mense uit te leef, om op te staan in die naam van Jesus Christus, wanneer daar onregverdigheid is, ongeacht wie die slagoffers van die ongeregtigheid is, sal ons opstaan, sal ons sê in die naam van Jesus Christus, hierdie wat hier gebeur is nie tot eer van God nie, want ons is aan die kant van die eer van God, van die geregtigheid van God, van die menswaardigheid in Jesus Christus, wat God vir alle mense wil gee. Daarom, liewe gemeente, hoe meer dit deel word van ons lewens, hoe meer sal ons ontdek dat God vir ons is.
wanneer Jesus jou lewe word, wanneer Jesus jou lewe word, Paulus het gesê in Filippense 1, ek wil Christus verheerlik in lewe en in sterwe, want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my wins. Wanneer Jesus jou lewe word, sal jy en ek te midde van terugslag en teleerstellings oorwin. Die Tief Burger sing een lied, jy kan het gerus gaan kyk. U is alles vir my. Paulus sê vir my is die lewe Christus. Jesus is alles. En hoe meer dit deel word van my lewe, maak nie saak in wat een stadium van my lewe ek is nie, of ek nog jonk is, of ek al ouder is, wat my posisie in die samenleving is nie, hoe meer dit deel word van my lewe, hoe meer sal ek in die oorwinning van Christus leef, want hoe meer sal hy deur my leef. Vir my persoonlik, as ek bietjie terugkyk op hierdie jaar, wil ek 2 hoogtepunte noem. Die een is waar ek deur die Here se genade die voorreg het om saam met mense 'n pad te kan stap, waar daar ernstige terminale siekte is. Waar mense weet, tensy God 'n totale wonderwerk doen, gaan die dood kom. En om dan te ervaar hoe dat die Here vir ons van vrees na totale vrede toeneem. Van onsekerheid na totale sekerheid. Hoe dat daar vernieuwing en verdieping kom in so iemand se lewe, in daardie familie en gesin se lewe. Hoe dat daar heling en genesing in verhoudinge kom, versoening kom. Hoe dat 'n pa sy kinders seën, hulle identiteit bevestig. En hoe die Here in elke praktiese behoefte voorsien. En dan, wanneer die dood om die draai loer, dat daar geen verskrikking meer is nie, maar totale vrede. Vrede in die wete, God Immanuel is met my, by my, deur sy gees in my, ek is sy kind. Niks kan dit van my wegneem nie. Ek het 'n huis in die hemel. Ek staan in die oorwinning van God, want die dood is nie 'n nederlaag nie, maar 'n finale oorwinning, 'n deur wat finaal oopgaan vir God se kinders. En vriende, ons moet met ons kinders oor hierdie dinge praat. Dis deel van lewe. Sodat hulle kan ervaar prakties dat Jesus het oorwin, en hy gee oorwinning, en dis een van die grootste wonderwerke wat hy daagliks doen, om vir sy kinders totale oorwinning te gee, ook by die dood. 'N ander besondere getuienis wat ek net wil deel, is die van klein Zara. Ons het vir haar gebid, al, dit is nou al baie lank dat sy siek is. Sy was 11 jaar oud, sy is met longvlieskanker gediagnoseer. Ek was nie direk by haar betrokke nie, maar haar ouma en oupa woon in ons gemeente, en so het ons ook begin om vir hulle te ondersteun. En 'n tannie van Zara het vir haar 'n skapie gebrei, en by dit geskrywe op 'n kaartjie, Zara, die Here is jou herder. En elke keer wanneer jy vir chemo moet gaan,
kan jy die skapie vasthou, en wanneer jy hom vasthou, weet jy dat net soos God, soos jy die skapie in jou handjies arms toevou, so vou God vir jou toe. En die eindelike getuienis wat ek wil deel, is dat toe Zara daar in die Rooikruis hospitaal, al die ander kindertjies sien, kindertjies wat nog jonger as sy is, wat ernstig siek is met kanker, toe besluit Zara, al hierdie kindertjies moet een skapie kry, met hierdie boodskap, wat op haar skapie sy kaartjie geskryf is. En sy het met haar ouers en oumas en oupas en haar familie begin praat, en hulle het met ander gepraat, en so het mense letterlik honderde en honderde skapies gebrei en gehekel en gemaak, wat by hospitale uitgedeel is. Ek dink Zara verstaan wat dit beteken. God is vir ons. Ek kan leef in die oorwinning van Jesus Christus. Vanuit haar slechte situasie, operaties wat sy moet skry, bestraling, chemo, dit het net aangehou en aangehou, het sy sin en betekenis in Christus gekry, om vir honderde ander kindertjies iets te beteken. Een dokter iewers uit Bloemfontein, uit een hospitaal uit, skryf vir haar een briefie. Zara, baie dankie, ek het nie geweet wat ek meer vir hierdie kindjie moet sê nie. Toe kry ek jou skapie met die boodskap. Dit het vir haar net soveel as vir my beteken. Ons dank die Here, die laaste toetse het gewys dat Zara skoon is. Sy het dalk nog een of twee behandelings wat sy moet kry. Ons dank die Here daarvoor. Maar gemeente, dit is om in die oorwinning van Christus te leef, totaal oorgegee, om in sulke omstandighede betekenis te kry en een verskil te maak en toe te laat dat God deur jou een verskil maak. Ek wil ook net een oomblik stilstaan na aanleiding van Romeine 8, oorwinning oor sonde. Is daar een mooier woord wat vir ons meer beteken as dat hier staan, God self spreek ons vry. En wanneer God ons vry gespreek het, is ons volkome vry. Gemeente, ons ken onsself, ons weet wat se dinge ons dalk in hierdie jaar ervaar het, wat vir ons moeilik is om ander te vergewe, of waaroor jy dalk skuldig voel, of dalk goed wat ons uit ons kinderdae uit saam met ons nog trek. Wanneer ons met 'n opregte hart na God toe gaan, 1 Johannes 1:8 en 9 sê dat elkeen wat sy sonde bely, God is getrou en regverdig om ons te vergewe en ons van alle ongeregtigheid rein te maak. As die Here op jou hart druk om vir iemand om verskoning te gaan vra, gaan doen dit. Want so lig die Here jou uit bokant daardie dinge, dat jy groter word, want sy woord sê mos, die wat die grootste wil wees, moet bereid wees, om die minste te wees. Wat ook al in ons harte mag wees, wat vir ons op een of ander manier veroordeel, of geoordeel, of skuldig laat voel, neem dit na God toe. Want hy spreek jou vry. Hy sê dit, wie kan ons aankla? God self spreek ons vry. Wie kan ons veroordeel?
Christus Jezus het gesterf, maar meer als dit. Hij is uit die dood opgewek, hij zit aan de rechterhand van God en hij pleit voor ons. Die bose kan niet appel aanteken tegen Godse vrijspraak nie. Dit wordt niet aanvaard nie. Jezus is niet deel van die vervolgingsgezag nie. Jezus neem jou en my saak naar God toe en hij het het opgeneem bij Golgotha al. Hij het al begin bij die krippie. Toe die man aan die kruis gesê het, Here, dink aan my, het Jezus vir hom gesê, jy sal saam met my in die paradijs wees. Vrienden, Godse begeerte is dat ons als vry mense sal lewe tot sy eer, vry om hom te dien, mekaar te dien, sy boodskap van versoening en van liefde en oorwinning uit te dra. Ons het die beste advokaat. Ons is vrygespreek en Jezus tree vir ons in. Die reg is aan Jezus se kant. Daar is net oordeel wanneer die mens self daarvoor kies. Wanneer ek sou kies om my rug op God te draai en op dit waarvoor God staan te draai, dan kies ek vir die oordeel. Maar God het klaar gekies deur Jesus Christus vir vryspraak, vir heling, vir nuut maak. Die laaste twee dinge, ons is onafscheidbaar van die liefde van God. Kan iemand, ek wil u uitdaag, kan iemand sy hand opsteek vanoggend en sê, hierdie ding wat met my gebeur het, of hierdie situasie, of wat ook al, kan my van die liefde van God skei. Die woord sê, niks. Niks wat vandag of morgen, of tot in alle eeuwigheid, wat ook al in 2024 vir ons mag waag. Maar ons kan die verlede ook bysit. En dan noem hy alle dinge, bose magte, lewe, dood, engele, wat ook al. Niks kan ons skei van die liefde van Jesus, skies toch jammer, van Jesus Christus nie. Niks nie. In Johannes 10:27 sê Jesus in sy eie woorde, ek gee aan my kinders die ewige lewe, hulle sal nooit verlore gaan nie, niemand kan hulle uit my hand uitruk nie. En dan herhaal hy, en hy sê, elkeen wat die Vader vir my gegee het, is die belangrikste van almal, niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Ek en die Vader, dis Jesus en die Vader, is een, natuurlijk saam met die Heilige Gees. Niks kan ons skei van die liefde van God nie, en daarom is ons meer as oorwinnaars. Ons weet nie wat alles in 2024 wag nie. As ons so kyk wat alles in die wêreld besig is om te gebeur, Jesus het gesê in Matteus 28 vers 18, aan my, aan Jesus Christus, is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na alle nasies toe en wys hulle, vertel vir hulle, leer hulle, doop hulle, dat daar een verlosser is, Jesus Christus, wat homself gegee het, van die krib tot die kruis, tot die opstanding en die hemelvaart, en sy Heilige Gees uitgestort het, sodat Godse kinders kan lewe in die wete van Immanuel,
God met ons. Verlosser Jesus Christus, die vryspraak dier Christus van die Vader. Mag ons in die jaar wat voorlee, die liefdesbande van Christus vashou en besef dat hy ons vashou, saam met die kinders en kleinkinders wat dalk iewers in ander lande ook hulle lewe maak. Niks kan die liefde van God verbreek nie. Maar mag ons so oop wees vir die hartklop van God, dat sy hart deur ons klop, dat ons al meer ervaar, God het sy seun vir alle mense gegee, en dat ons sal opstaan vir sy geregtigheid, sy menswaardigheid, sy onvoorwaardelike liefde vir allemaal, want hy het elke mens lief, soos wat hy vir u en vir my lief het. Amen. Kom ons word 'n paar oomblikke stil. Heere Jesus, ons wil die wêreld na u toe bring, die sinlose oorlog wat gebeur daar in die Oekraïne, in Palestina, in Israel, in Afrika, waar ook al, Heere God, dat u Gees sal intree, en dat leiers en mense, ook hier in ons eie mooie land, Suid-Afrika, dat leiers en mense, mense met aardse gesag, sal besef dat hulle aan u verantwoordbaar is, en dat u, Jesus Christus, alle mag het. Here, dankie dat ons kan terugkyk, en met soveel dankbaarheid oor hierdie jaar kan terugkyk. Dankie vir u goddelike heilige teenwoordigheid. Dankie dat ons nêrens in die toekoms kan ingaan of op geen plek sal kom waar ons u nie sal kry nie, want u is alomteenwoordig. U is daar. Here, ons bid dat u ook vanaand se diens sal seën. En ons bid dat u alle eredienste wat nou besig is om te gebeur oor die land en ook vanaand en vannag sal seën, dat u verheerlik word. En Here, ons bid in u naam dat u ons elkeen, jonk en oud, so in u liefde sal toevou, so naby u sal hou, dat ons nie anders kan, as om die hartklop te hoor, en dat daar die hartklop in ons lewens sigbaar sal wees, en dat ons die goeie nuus van Jesus Christus vir alle mense sal leef en verkondig. In die naam van Jesus Christus, dankie dat wanneer u deur ons leef, is ons meer as oorwinnaars. En dankie Here, dat ons altyd as u kinders, u oorwinning as ons vertrekpunt het, hoe groot ook al die uitdaging. In Jesus naam, amen. Gemeente, ons sluit af met die oorwinningslied, en dan sing ons die seënlied.
Broers en zusters, gemeente, kom ons gaan leef in die oorwinning van Jezus Christus. In die wete, ons Heere Jezus Christus het reeds oorwin. Dit is ons vertrekpunt. In hom, vanuit hom, en dat hij alles in ons leven zal wees. Amen. Kom ons seën mekaar met die seënlied.